Goeiedag. Parasha 40, Ballak nommer 5. Ons het gesien Koning Ballak se eerste fout was dat hy aanvaar het of dat hy vermoed het dat die kinders van Israel met hom sou oorlog voer soos wat hulle gedoen het met die Amoriete. Maar hulle wou net hierdie land trek om by die beloofde land uit te kom. Maar die Amoriete het nie toegelaat dat hulle verby gaan nie en dit is wat die oorlog veroorsaak het. Swaba so, Vader leer ons Aannames of hierdie vermoedes lei altyd tot die dood en vernietiging van die een wat aannames maak. Wanneer ons iets aanneem, skep ons 'n valse werklikheid in ons denke oor wat ons dink aan die gebeur is en begin dan in die werklike wêreld optree volgens wat ons valse werklikheid, die begeerlikheid van die vlees, en nie o vir ons bied. En daarom sê Johannes En Johannes 2:16 want alles wat in die wêreld is die begeerlikheid van die vlees en die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe is nie by die Vader nie maar uit die wêreld om so in die vleeslike te wandel as gevolg van begeerlikheid ofwel is veroorsake geveg vir selfbou en is hier waar jy altyd die eie ek voor die on stel Wanneer jy so in die vleeslike wandel, is jou leuse altyd jy is net skuldig as dit jou agenda pas. Dis hier waar uitsprake of opinies maklik gelewer word voordat al die feite op die, op die tafel is en natuurlik sonder enige verhoor. Hoekom nie almal om die tafel kry en al die feite op die tafel sit nie? Dit staan presies hier waar dieselfde fout gemaak word soos toe koning Balak nie Moses of Israel genader het om die waarheid of die oorspronklike bedoeling of die werklike motief te ontdek nie. 'n Slegte, bose, negatiewe verslag word geglo sonder om eers dit na te gaan. Hoekom? Omdat dit in vrees gedoen word en jy in die vlees wandel. Tweede Motus 1:7 sê want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. Jy sien om in die gees te wandel is om te wandel in liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Met ander woorde om in Abba Vader se asem, sy gees te wandel is om die vrug van die gees te dra. Dit is om die vrug van die Gees te dra altyd, maar ook wanneer die betrokke mens jou bevraagteken. Daarinteenoor om in vlees of in die natuurlike te wandel is om aannames, vermoedes, valse oordeel en oorlog aan te bied. Daar is egter drie groot deure wat ons in ons gedagtes ooplos vir die vyand wat nie van Abba Vader af is nie. Volgens 1 Johannes 2:16 en dit is die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë en die grootheid van die lewe. Nou die King James vertaal die woord begeerlikheid as las en in Afrikaans as walles. So begeerlikheid of walles kom in alle forme en grootes voor maar die wortel van welis word gevind in 'n leemte in die siel. Dan een van die rootwoords die werkwoord van begeerlikheid ofwel is die Hebreëse woord nefes wat ook die woord vir siel is wat die mens se gedagtes wil en emosies is. So 'n mens se siel probeer voortdurend sy eie denke, sy eie wil en sy eie emosies bevredig en beheer. Wanneer 'n persoon dan 'n diep leemte of seer in hulle binneste het, probeer hulle die leemte vul en word die hinkering om dit te vul begeerlikheid of welles genoem. Byvoorbeeld, dis hier waar jy 'n welles het na krag. En die wortel daarvan is onsekerheid en 'n gebrek aan selfvertroue. So wanneer iemand uit hulle pad gaan om autoriteit, mag of aansien te bekom wat nie aan hulle behoort nie, volg hulle eenvoudig 'n fish. Hulle siel dis die begeerte, ofwel is om iemand te wees wat hulle nie is nie. Hulle probeer die leemte van onsekerheid of 'n gebrek aan selfvertroue in 'n lewe dan vul. Maar as iemand ten volle gewortel en veilig is in hulle verbondsverhouding met Abba Vader, sal hulle nooit meer probeer wees of word as wat hulle is nie, omdat hulle geen leemte het om te vul nie. Hulle is dan vergenoegd in Abba Vader. Hier sien die enigste rede hoekom ons begeer of 'n welles het, is omdat ons nie vergenoegd of tevrede is met wat ons het in Abba Vader nie. Hebreërs 13 vers 5 sê julle gedrag moet vry van geldgierigheid wees. Wees tevrede met wat jy het, want hy het gesê ek sal jou nooit begeewe en jou nooit verlaat nie. Dan sê Paulus ook in sy brief aan die kinders van 'n Vader in Filippi en Filippense 4 vers 11 tot 12 ek het geleer om in watter omstandighede ek ook al verkeer vergenoeg te wees. En alles en in alle omstandighede het ek die geheim daarvan geleer om versadig te wees sowel as om honger te wees, om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. Vir Paulus was die geheim van vergenoegdes om op op Appa Vader te vertrou, ongeag die omstandighede. Jy sien baie mense ervaar vandag groot angs en ongelukkigheid omdat hulle daardie geheim nie ken nie of dit ignoreer in plaas van om vergenoeg te wees in Abba Vader is daar is daar ook 'n begeerte of welles en vertroue op die vleeslike of natuurlike soos geld, die dinge wat geld kan koop. Jy sien vandag die te veel die reklamebedryf en die media laat mense voel dat hulle slegs gelukkig kan wees as hulle die nuutste en die lieksste produkte en toestelle het en hulle moet dit nou hê. Gevolglik word baie vasgevang in 'n begeerlikheid van die vlees of van die oog soos die najaagting van geld en materiële dinge. Hulle vind nie geluk en tevredenheid nie, maar val in versoeking in 'n struik en talle sinlose en skadelike begeertes wat mense in vernietiging en verderf stort. Dit lees ons in 1 Timoteus 6:9 tot 10. Jy kan dieselfde voorbeeld gebruik vir welis in enige kategorie van welis van die leem van die leemte en jy die wortel van die aksie gevind. Met ander woorde, laat toe dat Abba Vader hierdie leemte vul en genees, want dis al hoe jy wél is oorwin. So uiteindelik kom aannames en vermoedes uit die gebrek aan respek vir gesag en spesifiek geestelike gesag. Dit begin by Abba Vader en werk af na die hoof van 'n huishouding toe. So waarom is dit eintlik waarom is is die eintlike wortel van aannames of vermoedes 'n gebrek aan respek vir gesag. Om te verduidelik, toe koning Balak besluit het om die valse verslag van die kinders van Israel te glo en 'n bose aanname daarby te voeg dat die kinders van Israel kom om alles te steel en hulle te vermoor was al sy volgende stappe gegrond of gewortel in sy gebrek aan respek vir gesag of outoriteit maar hoe omdat hy nie genoeg respek vir Moses of die leiers van Israel gehad het om na hulle toe te gaan en van aangesig tot aangesig met hulle te praat om die werklike waarheid te probeer ontdek wat hulle agende was of hoe hy hulle kon help nie. Konink Balak se aanname het veroorsaak dat hy nie net hulle gesag nie, maar ook Abba Vader se gesag wat agter hulle gestaan het, dadelik geminag het. As ons mekaar nie genoeg respekteer om sekere dinge te konfronteer, om werklik die waarheid uit te vind nie, respekteer ons nie net mekaar nie, maar ons respekteer ook nie Abba Vader nie. En Abba Vader gee duidelik duidelike instruksies om te verseker dat ons die regte stappe volg om uit te vind wat is die werklike waarheid voordat ons tot gevolgtrekkings spring op grond van halfgebakte feite. Ons sien dieselfde sonde van aannames in die verhaal van Korag. Alwaar Vaderheid Moses gekies om die leier van die Israeliete te wees, nie omdat Moses so bekwame net was nie, maar omdat hy bereid was Een, Moses het 'n hart vir die kinders van Israel gehad en 'n Abbavader gehoorsaam, Shema. Maar nêrens in die proses het eers in die proses, want ek weet hulle was deur uit Egipte, deur die Rooi deur die, die Rietsee by die berg van ehm um, uh, uh, berg van Sinai, toe was net Moses uh, besig om op te gaan teen die berg. Maar van hulle weg is by die berg van Sinai eers in die proses op pad na die beloofde land het korag gevoel dat dit net te moeilik was om onderdanig te wees aan Baafaders outoriteit aan Moses. Was dit as gevolg van die van die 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 10 verspieders se verslag wat hulle geglo het, die negatiewe verslag wat veroorsaak het dat hulle nie in die beloofde land beland het nie? Ons weet dinge het toe nie so goed verloop nie, want so gaan hulle nie meer die beloofde land in nie, omdat hulle die negatiewe verslag van die 10 verspieders geglo het. En dadelik bevraagte ek Korag toe vir Moses en Aaron. Korag was ook jaloers en wou in beheer wees. Hy was nie tevrede daarmee om net 'n Lewiet te wees of vergenoeg daarmee om net 'n Lewiet te wees wat reeds 'n baie aangesiene rol gespeel het onder die kinders van Israel nie. Nee, hy wou ook deel van die priesterskap wees. Jy sien daarom wanneer dinge begin sleg gaan en mense kry nie hulle wil nie, dis dan wanneer daar altyd 'n staatsgreep plaasvind. Dit was wat presies gebeur het met Moses toe dinge nie so goed gaan nie. Toe toe bevraagteken Korag Moses se gesag en reken hy dat hy wat Korag is ook net so heilig afgesonder is vir hulle Vader soos Moses en Aaron. Die punt is aanname die aanname van Korag het opgeëindig by die dood en van almal naby hom. Maar Vader steen altyd die een wat hy geroep het om met min of geen moeite van hulle kant af te lei. En Roa gee altyd dit wat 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 gesteel is terug. Ons sien juis dat dit hier gebeur te koning Balak Bilian probeer hier om die Israeliete te vervloek en hulle uiteindelik geseën word. Maar Vader is die God wat vloeke verander in seënings vir diegene wat op hom vertrou. Vir diegene wat vergenoegdes in Abba Vader, wat in liefde bly en wat Abba Vader se hand van beskerming en voorsiening vertrou. So dink daaroor Tabernakus kind van Abba. Het jy ooit 'n valse vermoede oor iemand gehad? Of het iemand al ooit 'n valse vermoede oor jou gehad? Hoe dit toe vir jou uitgeloop. Het jy angstig geraak en iets daaraan probeer doen onverskillig of jy heel eers te jou saak na pappa God toe gevat hom vertrou want hy sê ons kan hom ken in alles dan maak hy ons baie gelyk die punt is as ons tot sekere gevolgtrekkings kom oor ander mense voordat ons die situasie volledig geken het en sommer en net enige ander verslag glo sal ons in ernstige probleme en sonde beland hoekom want jy laat toe dat die faant met jou gedagtes weghardloop dit skep angs dit steel jou shalom vrede en veroorsaak dat jy 'n valse werklikheid skep waarmee jy dan handel en dit lei net tot die dood dit belemmer ons verhouding met أبّا vader dit vernietig ander verhoudings en kan hegte vriende van mekaar skei daarom tabernakels kind van أبّا ek moedig jou aan vandag om papa goed te vra om vir jou te openbaar of hierdie sonde van koning balak Hierdie aannames nie ergens in jou hart ook wegsteek en om vir Abba Vader te vra om jou in die toekoms te help om nie vroegtydig of voortydige oordeele te maak voordat jy nie al die feite op die tafel het en weet nie. Want sien ek is immer seker toe Korag by die 250 leiers van Israel gekom het, het hulle almal geglo dat Korag al die feite het en hy se huiswerk deeglik gedoen het net soos wat koning Balak die verslag van sy afgevaardiges net gloit aan die einde van die dag het albei Korach en koning Balak hulle self aan die verkeerde kant van die heining bevind heeltemal vernietig deur die sonde van aanname en vermoedings mag ons altyd eerder die beste glo in mense nie negatiewe verslae glo voor pappa God nie alles duidelik duidelik tydelik gemaak het en ook almal hulle harte gedeel het nie. Kom ons bid saam. O Vader Skipper van my hart, Abba, ek loof en ek prys U. Vader, hier is my hart. Deurgrond my hart. Abba, is daar enige aanname met bose, negatiewe verslawe wat ek glo wat nie die waarheid is nie. Vader, leer my net U waarheid. Was my van enige begeerlikheid van die vlees in en enige begeerlikheid van u. Vader, ek wil om alles net vir genoegd wees in u. Kom leef in my, vorm my, vou my meer en meer van u. Ek bid dit alles in Yeshua Messie se naam, die seën van Jahweh. Amen. Shalom.